Ons lees die oordeenking vir die 8ste Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Sê nou net. Ons teksvers kom uit Klaagliedere 3 vers 22 en 24. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe. Daarom hoop ek op hom. Die toekoms vul ons dikwels met beklemming. Die onbekende môre maak ons benoud. Daar is soveel wat verkeerd kan gaan. Sê nou net. Ouer persone is besorg oor hulle pensioengeld. Hulle wik en weeg of hulle na 'n huis vir bejaardes moet skuif en of hulle nog 'n rukkie in hulle gerieflike bekende huis en omgewing kan aanbly. Sê nou net een van ons word siek of val weg. Jonger mense is besorg oor werksgeleenthede en die opvoeding van hulle kinders. Sê nou net ons geswoeg is verniet en daar is nie 'n toekoms vir ons en ons nageslag nie. Studente en werkendes is beangs oor hulle beroepe en verhoudinge. Sê nou net my lewe verloop nie soos ek gedroom het nie. Sê nou net al my ideale kom tot niks. Kinders wonder of die lewe enigsins die moeite werd is. Hulle kyk na volwassenes en sien onderlinge wantroue, onmin, gebroke huwelike. Hulle het 'n behoefte aan volwasse rolmodelle. Hulle vra besorg, hoe gaan ons ooit in die lewe daar buite slaag? Die verskil is Christus. Net hy kan vrede in die harte van bejaardes bring wat self nie meer besluite kan neem nie. Net hy kan gesinne saamsnoer en uitkoms gee wanneer dit lyk asof daar geen hoop is nie. Net hy kan jong mense en kinders vul met 'n toekomsverwagting sonder vrees. Here, dankie dat U my enigste vaste hoop is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.